Goeiemôre, dit is Vrydag die 6de Januarie die jaar 2023. My voorreg om vandag 'n bietjie met jou te gesels. Ja, ek het 'n kerkhemp aan. As jy na my snaaks aankyk en wonder wat is die storie of ek dat al Sondag is vandag. Nee, dit is Vrydag en ek het vandag die voorreg om 'n baie goeie ou vriend van my saam met my gestudeer het te gaan begrawe. Wel, wat 'n hartseer dag, maar tog ook wat 'n blye dag dat ons vandag sy legacy, sy nalatenskap kan gaan vier. Ja, ek sit baie in dink oor die lewe en die dood. Ek dink as 'n mens oud word, dink jy baie meer oor die dood as ooit tevore. As jy jonk is, dan is jy maar so, dat jy dink daar gaan nooit 'n dood in jou lewe wees nie. Daar is nooit 'n streepie wat getrek gaan word daar aan die einde van die pad nie. Maar daar is verseker 'n streepie. Daar is 'n streepie wat begin en sê, dit is hierdie persoon wat nou hier aankom op die aarde en dit is jou geboortedag. En dan is daar 'n streepie, en dit is alles wat jy doen in jou lewe, is daai klein streepie, en dis eintlik hoe kort jou lewe is, en dan is daar 'n dag wat jy sal doodgaan. Dit is bestem, dat ons allemaal wat lewe, sal op 'n stadium doodgaan. Dit klink nie lekker om dit vir jou te sê nie, maar ek gaan nie vir die volgende 200 jaar elke dag vir jou boodskap bring, nie verseker nie. Eendag sal iemand my ook gaan begrawe. Dit klink bietjie hard, maar dit is 'n realiteit, en so ook vir jou. En is belangrik dat terwyl ons leef, dat ons met mekaar praat, dat ons mekaar praat oor die dood. Want die dood is 'n interessante onderwerp, want jy sien die dood bring hartseer, dit bring afskeid, dit bring soveel ongerief, ongemak, dit vat iemand van jou af weg wat jy so gewoond aan is, iemand wat jy een pad saam met mee loop, miskien een pa of een ma of een metgesel of een geliefde, wat ook al. Maar die dood is nie die einde nie. Ja, ek wil dit vandag vir jou sê, die dood is nie die einde nie. Ek gaan vir jou 'n stukkie lees vandag, wat eintlik vir jou mooi verduidelik hoe werk dit. Want hier kom ou Paulus en dan praat hy van 'n angel. Nou, as ek dink aan 'n angel, dan dink ek dink aan 'n skerpioen, ek dink aan 'n spinnekop, ek dink aan iets. En nou, 'n angel, agter die angel is daar gif. Jy sien, die angel is nie die probleem nie. Kyk, die angel is maar net die inspuiting, die gedeelte wat daai klomp gif in jou wil inspuit, sodat jy kan doodgaan. Jy sien, En die angel is nie die probleem, en daar is iets achter die angel. Nou, al die jare in die Ou Testament was daar iets achter die angel. Jy sien, die wet het gemaak dat jy uiteindelik as gevolg van jou sonde, het jy dan uit die aard van die saak dood gegaan. Maar jy was dan ook, ek bedoel, geestelik dood. En dan kom Jesus, en hy kom red ons van die dood. Jy sien, dis eintlik wonderlik, dat Jesus moes ook deur die dood gaan, om ons te red. En hy het die gif en die angel gaan uithaal. Hy was selfs in die hel. Kyk, dink, dat Jesus was in die doodryk. Hy was in die doodryk, en hy het eindelijk vir die doodryk gesê, jylle het nie meer mag oor my kinders nie. Jylle het mag gehad oor die slawe, maar jylle het nie meer mag oor my kinders nie. Want allemaal wat my aangeneem het, het ek toe mag gegee om kinders van God genoem te word. So, uiteindelik gaan die dood nie meer die finale spreke, of die finale sê oor my lewe nie. Kom, ek lees gauw vir jou iets. Ek gaan vir jou lees hier uit 1 Korintiërs 15, en dan lees ek hier vers 54. En wanneer hierdie die verganklike, dis wat ek nou is, dis my lichaam, jy weet ek bestaan is uit 3 dele uit, ek het 'n lichaam, ek lewe met dit, dis soos 'n voertuig, ek lewe in hierdie huis van hierdie lichaam, maar binnen in hierdie lichaam is daar 'n gees. En hierdie gees is Godse gees wat in my woon. Hier is die tempel, hier binnenkant, hier is die allerheiligste waar God in bly. Hierdie is wat Dawie bly. Hier is wat Dawie se keuses is. Hier is my wil, my intellek, my emosies. Nou, hier is maar net my lichaam. Nou, wanneer my lichaam sou doodgaan, dan gebeur daar iets met my. Maar kom ons hoor wat sê. En wanneer hierdie verganklike met die onverganklike, dit beteken, my gees gaan 'n nuwe lichaam kry. Die Engelse praat so mooi van, when I slip into a new body, die onverganklike nuwe lichaam wat ek sal kry. Jy sien, hierdie aardse lichaam gaan hulle begrawe, hy gaan oud word, hy gaan naderhand krom trek en hy gaan naderhand stikkend wees en hy gaan naderhand nie meer funksioneer nie en die hart gaan uiteindelik staan en al die funksies gaan nie meer werk nie, maar daar is iets binne in my, hy wat in my is kan nie doodgaan nie, hierdie ene saam met my gaan dan uit na 'n nuwe lichaam toe, hy sê en wanneer hierdie verganklike met die onverganklike beklee is en hierdie sterflike met die onsterflikheid beklee is, dan sal vervul word wat die woord geskryf is. Onthou jy gister het ons gepraat van die woord kan nie jok nie. Hy sê, die dood is verslind in die oorwinning.
Die dood is verslind. Verslind beteken, joep, hy is gegryp, hy is oorwin. Deur wie? Deur die bloed van die lam. Deur die bloed van die lam kan ek en jy nie meer vrees vir die dood nie. Want Jesus het die dood oorwin, sodat ek en jy vir ewig kan lewe. Hoor mooi wat sê, dood, waar is jou angel nou? Waar is jou angel dood? Jy wat nou met jou groot angel so na ons toe wil kom, en ons kom inspuit, en ons kom doodmaak, en ons wil vermoor. Doderik, waar is jou oorwinning? Die angel van die dood is die sonde, en die krag van die sonde is die wet. Maar God sy dank, wat ons die oorwinning gee, deur ons Here Jesus Christus. Is dit nie prachtig nie? Daarom my geliefde broers, wees standvastig, onbeweeglik, altyd oorvloedig in die werk vir die Here, omdat julle weet dat julle arbeid in die Here is nie te vergeefs nie. Is dit nie mooi nie? Hartseer, as ons iemand moet groet, dis maar net 'n vaarwel. Hy klim op 'n skip en dan gaan hy na 'n ander plek toe. Ai, wat 'n wonderlike plek gaan hy nie. Ek dink as ou vandag nou dink waar hy is en waar ons is, sal hy sê, "Hey, luister, moenie oor my worry nie man, ek is op die beste plek ooit." Hoekom praat ek oor die dood? Die dood is 'n realiteit. En miskien is dit belangrik, my vriend. Ek het 'n stukkie gelees. Ek wil gaan afsluit daarmee. Ek het 'n stukkie gelees van daar was twee tipe mense op die Titanic. Party was baie ryk, party was arm, party was slim en party was dom. Maar daar was twee tipes mense. Is hulle wat gered was en is hulle wat nie gered was nie. En op hierdie aarde is daar twee tipes mense. Nie of jy slim of sterk of dom of ryk is nie. Jy is of gered of jy is nie gered nie. En die enigste manier hoe jy gered kan word, as jy Here Jesus Christus vra om in jou lewe te kom woon, as jy jou sondes bely, as jy hom aanneem as jou persoonlike saligmaker, dan is jy gered. Dan het die dood geen angel meer oor jou nie. Dan vrees jy nie die dood nie. Dan storm jy uit hierdie liggaam uit in 'n nuwe verheerlikte liggaam. Wow! En jy gaan sit op Jesus se skoot. Kan jy jouself indink? Hoe kry jy dit reg? Die woord sê met jou mond met jou bely. Jy moet op aarde moet jy 'n statement maak en sê Here, ek kies vandag Jesus en God eer dit want hy kan nie lieg nie. So wanneer jy op aarde dit sê, so sal dit wees in die hemel. Miskien moet ek en jy dit doen. Somme ek ook vandag saam met jou. Sê dit saam met my doen. Ek gaan my oë toemaak. Hemelse Vader, vandag bely ek dat U die Christus is. U is waarlik die seun van God. Here, die bloed van die lam het my gered van al my sondes. Ek het U nodig. Here Jesus, kom bly binne in my. Dankie dat U die dood en die hel en die duiwel oorwin het. U die kruis oorwin en U dit vir my gedoen. Dankie dat ek vir ewig gaan lewe. Dankie dat U nou in my hart is. Ek wil U loof en U prys in Jesus se naam. Amen. Jy het dit. As jy die lewe het, het jy alles. Jy moet onthou jou beste lê voor en weet dat Jesus jou onbeskryflik lief het, want hy het dit alles gedoen, sodat ek en jy die ewige lewe kan hê. Tot ziens, tot de volgende keer, jou beste is op pad.